Okay, so in die vorige les, sal julle onthou, het ons net geleer hoe om die gemeene faktor uit te haal. Ons het 'n ander metode ondersoek waar ons deel deur die gemeene faktor en op daai manier het ons by die antwoord uitgekom, né? But is it possible to find a common factor if the whole factor is a bracket? Can we do that? I think we can. So in hierdie geval het ek klaar die gemeene faktor vir julle gaan highlight. Dit is A plus B. En as ons dan die gemeene faktor sou uithaal, dan sê ons, hierdie is my gemeene faktor, this is my highest common factor. I take it out. Whoa. I put it in front of a new bracket that I am creating. Nou van die vorige les met die langer, met wel korter, langer, ek weet nie, nuwe metode, sou julle onthou dat ons dan hierdie twee terme neem, ons copy and paste dit en ons sit dit binne in ons nuwe hakkie. We copy and paste these two terms from our original expression and we paste this inside of the new bracket. En toe het ek vir julle geleer dat ons deel dan albei terme met die gemeene faktor. Almal kan dit onthou. Please say you can remember this. Nou is my geel kleur weg, het ek hom net gou terugkry. Is dit hierdie ene? Nee. Is dit hierdie ene? Peachy, daai ene? Waar is dit nou? Ja, ek het nou nie, whatever. Kom ons maak dit nou maar net daai geel. Dit is ons grootste gemeene faktor. En ons deel dan albei terme met die grootste gemeene faktor. This is the long way to go about it. You don't have to do it this way. Ek gaan vandag vir julle ook bietjie meer mondelings vertel wat jy kan doen in jou kop om vinniger by die antwoord uit te kom. Nonetheless, when you divide by the highest common factor, you will see that these two brackets cancel each other out. As ons dit deel, dan is dit gelyk aan 1. Met ander woorde, dit wat oorbly is net 'n x en 'n y. Waar het ons die x en die y gekry? Daar is die x en daar is die minus y. Kan almal sien wat ek gedoen het? Maak dit sin? Okay. Nou, omdat my highlighters nou, ek het die kleure gaan staan en verander, so ek wil net gou hierdie oordoen. Okay. Dis bietjie moeiliker, dis bietjie meer om in te neem. So ek het gedink, miskien kan ons 'n prentjie teken. Right, suppose, kom ons dink hieroor. Ons gebruik prentjies. I think today is a pizza kind of day. Don't know about you. Okay, en waarvan hou julle nog? Sushi. Okay, dan sal ons hierdie ou het sushi by en wat, let's make it a piece of cake. How's that? Oepsie, daar moes nie gebeur het nie. Right. Nou, kom ons sê dat in Leila se kosblik het sy sushi en pizza. Ben sit langs haar, Ben, in jou kosblik het jy 'n stukkie pizza en 'n stukkie koek. Lekker. Wat is gemeenskaplik in beide Ben en Leila se kosblikke? Pizza. So they both have a pizza. Right? With many toppings, it's not just one piece of pineapple or ham. Daar's baie toppings op die pizza, but pizza is common nonetheless. So what we do is we are going to factorize food. I know you'd think it wasn't possible. It's possible. We're going to factorize food. Pizza is the common factor. Ben, wat bly oor van jou kosblik nadat ek die pizza weggevat het? Wonderlik. Daar bly 'n stukkie koek oor. En Leila,
van jou kosblik? Sushi. Daar bly sushi oor van Laila se kosblik. We just factorized food. Now this looks very much the same as the question. I mean, if you close your eyes and you go to sleep, you'll see that it looks exactly the same, right? As voorbeeld 2. That was a joke. Okay. Nonetheless, so wat is dieselfde? Die pizza is presies dieselfde. This is my pizza. The entire bracket is the pizza. Daar's my pizza. Albei van hulle het pizza in hulle kosblik. X minus Y is die pizza. Ben, in jou kosblik het jy 'n stukkie vanilla, caramel, whatever, wat is alles daarop? Koek, miskien soos 'n coffee tiramisu type of cake, yummy. En in Laila se kosblik het sy sushi. So can you see that I don't care whether it's an entire bracket, an entire piece of pizza, 3 pieces of sushi, ek weet nie wat dit is nie. Daai factor, that something is common. So when you take out the common factor, which is your pizza, it's like taking out the entire bracket and saying this entire bracket, even though it's a bracket and not a single value, the entire bracket is common. Die volledige pizza hakkie is iets wat in albei se kosblikke voorkom. Hierdie is Ben se kosblik, hierdie is Laila se kosblik. Both have a pizza. Take the pizza to the front. That is your pizza. Dit wat oorbly van Ben se kosblik is die koek. This is where we put the cake. 2x. Kyk na die prentjies aan die regterkant. It corresponds. En dit wat oorbly van Laila se kosblik is die sushi. And the sushi is the negative y. It's similar to what we did yesterday, except now we take an entire bracket. Dis baie stil. Is julle okay? Huh? O, maar onthou dis voice isolation, so niemand kan julle hoor nie. Maar ek moes seker nie dit gesê het nie. Okay, so die pizza is gemeenskaplik. Dit wat oorbly is die stukkie koek, dis die 2x, sowel as die sushi. Can you see the resemblance? Please say yes. Thank you. Okay. Hierdie was baie moeilik. Ek wil eers aangaan na die volgende voorbeeld toe voordat ek teruggaan na hierdie voorbeeld toe. Okay. I'll go back to number 3, but for now, wie skryf nog nommer 2 neer? You don't need to draw all the pictures, but kan as jy wil. Ek gaan aangaan. Julle kan dit gaan print, al die mooi goedjies. Okay, nou ek het voorbeeld 3 geskiep. Ek gaan nou eers na voorbeeld 4 toe, want dit is die volgorde waarna ek dit met die ander klas ook gedoen het. Hierdie is een wat jy in jou toets kan verwag. Ek gaan die lang metode gebruik. Hoeveel lyntjies moet jy oplos? 5. Ek gaan die lang metode gebruik om hierdie een te verduidelik. I'm going to use the longer method to explain this one. Wat is my gemeenskaplike faktor? I'm going to actually write this in expanded form first. I think that could be very helpful. So ek gaan dit in uitgebreide notasie gaan skryf. Dit beteken dat ek 'n hakkie kwadraat gaan skryf as 'n hakkie maal homself. Look at that. Tussen my 2 terme wat ek het. Wat is die gemeenskaplike faktor? Die grootste gemeenskaplike faktor
En okay, ek is baie tevrede. Ek gaan eers die x plus 3 highlight. Die x plus 3 is gemeenskaplik. Ons gaan nou by die 2 uitkom. Ek gaan nou 'n ander metode gebruik om daar uit te kom, okay? Ons gaan nou daarby uitkom. Die x plus 3 is gemeenskaplik. Ek moet dit eintlik korrek doen van die begin af. Daar's 'n 2 wat ook gemeenskaplik is. Ek gaan nou dit maar so doen. Okay, anders maak ek julle die mekaar. So jou grootste gemeene faktor is 2 hakkie x plus 3, because that can go into both terms. Dit kan definitief in beide terme indeel, en almal stem saam, ja juffrou. Okay. Toe leer ek vir jou, jy vat jou grootste gemeene faktor, jy gaan skryf dit voor 'n nuwe hakkie. En hoe kry ek dit wat in my tweede hakkie moet kom? Wat gaan ek doen? Ek gaan die lang metode eers gebruik, okay? Dit wat oor is, ek stem saam. Kom ons maak geseker dat almal dit kan doen. Ons gaan genoeg voorbeelde vandag doen, dat ons dit op die kort metode ook kan doen. Kan julle onthou ek sê copy-paste? Nee? En dan deel ek waarmee? Ek gaan nou weer wees, dan deel ek met dit wat voor my hakkie staan, die grootste gemeene faktor. Onthou julle dit? Ons het dit gister gedoen. Die faktore het bietjie anders gelyk, daar was nie hakkies in die grootste gemeene faktor nie, but we followed the same method. Only difference now is we have brackets. En toe sê ek vir julle moet nou gaan deel. Binne in jou hakkie moet jy nou gaan vereenvoudig. Simplify in the bracket. I can say 2 divided by 2 gives me 1, so die 2's gaan uitkanselleer. En dan gaan een van my hakkies uitkanselleer. Maar daar bly 'n hakkie oor wat nie gedeel is nie. Dit is die hakkie x plus 3. Julle sien dit, né? Sit my hakkies om. Wat bly oor by my tweede term? 2, baie mooi, want as ek sê 4 gedeel deur 2, dan bly daar 2 oor. But then we see that the entire bracket will cancel to become 1. So dit is al wat oorbly vir my tweede term. Voor die hakkie het ek nog steeds 2 hakkie x plus 3. Nou ek wat Anja is, hou nie van 'n antwoord waar ek 'n hakkie binne 'n ander hakkie het nie. Dit lyk nie vir my mooi nie. So ek gaan van jou verwag om dit te vereenvoudig. I just don't want double brackets. I don't want a bracket inside of another bracket. It looks messy. Lionel Messi. Ek kan die hakies van ontslaa raak en nou moet nou nie skrik nie, maar ek het my 3 en my 2 bymekaar gaan tel. En dit gee vir my 5. Nou is ek klaar. Voel julle okay hiermee? So nou gaan ons net gou, terwyl ons nou confident voel, gaan ons voorbeeld 3 doen. Hy is 'n bietjie moeiliker, maar ons verwag van jou om presies dieselfde te doen. Julle moet gou eers self probeer.
Jy kan dit in uitgebreide notasie gaan skryf, jy hoef nie. Gaan stadig, ek sien julle is nog besig, ek wil julle nie aanjaag nie. Okay, ek gaan begin. Kom ons skryf dit eers in uitgebreide notasie. Ons wil net sien hoe lyk dit. We write this in expanded form. Again, you don't have to do it this way. Wat is my grootste gemeene faktor? En nog iemand anders? Net gewoonweg x plus 2y. Okay, so met ander woorde, as ek die terme van mekaar wou skei en ek wil dit gou noem, we can separate terms if we draw a vertical line in front of any plus or minus. So I know that I have two terms, term nommer 1 en term nommer 2. Dit wat dieselfde lyk by albei van hulle, dink aan die pizza. Dit wat dieselfde lyk by albei van hulle, dit is die gemeene faktor. En elkeen van hulle het ten minste een hakie wat dieselfde is. Ek kan nie daai hakie meer as een keer gaan highlight nie, want term nommer 2 het hom net een keer. Term number 2 only has one of those brackets. Term number 1 has 3 of them. Maar een van hulle is gemeenskaplik. So dan vat jy jou grootste gemeene faktor en jy skryf dit aan die voorkant van 'n nuwe hakie wat jy self gaan maak. Nou ek gaan nou nie weer alles gaan deel nie. Ek gaan vir julle vra, wat bly oor van my eerste term indien ek reeds die gemeene faktor uitgehaal het? Kwadreer. Ek weet en ek stem saam, vir nou gaan ek dit net eers so skryf. This corresponds to the first bracket that remains, or the middle bracket that remains, and the last bracket that remains. Dit is die 3 goedjies wil ek amper sê wat oorbly nadat jy die grootste gemeene faktor uitgehaal het. Ek wil eintlik so ver gaan en ek's jammer as jy nou Tipex nodig het, om te sê, kon ons nie maar dit in 'n blokhakkie gaan skryf het, dat ons mooi kan sien waar die nuwe hakkie begin nie. That would be a little bit better, ever so slightly. What remains from term number 2 once we take away the common factor? Net minus 2. En nou kan ons gaan en ons kan vereenvoudig. Hierdie is 'n moeilike som, ek is nie baie lus om dit te vereenvoudig nie. Okay, jy sal nou moet gaan en jy gaan alles moet gaan uitmaal, FOIL it out, add all the like terms. Dis great, ek weet jy moet dit doen. Ek gaan dit nie nou doen nie. Dis net simplify. Ons gaan nie vir jou nie toets so moeilik ingee nie. Dit beteken net gaan vereenvoudig jou tweede hakie, maar jy het klaar reg gefaktoriseer.
Ons het dit wel, okay, daai was nie nodig om dit te doen nie. Okay. Skryf gou klaar neer en dan gaan ons nog iets nuut leer vandag. Okay. Of jy wys. Nee, omgee as ek net gou hierdie bietjie opskuif. Ek kan nou nie alles. Die vereenvoudigde weergawe is wanneer jy die hakkies gaan uitmaal. Anja. Dis maar net vereenvoudig beteken maal uit. Ek hou nie van hakkies binne in hakkies nie. Ek het 2 groot hakkies. Dit is nogal 'n klomp goed om in ag te neem. Ek is nie van plan om vir julle so moeilik een in die toets te gee nie. Maar nommer 4 is definitief een wat ek sal oorweeg. Onthou julle ons het hom klaar gedoen. That's what you can expect in a test. Okay, wie skryf nog dit neer? Okay. Ek gaan aangaan. Okay. Nuwe werk. Die teken verander reël of die sign change rules. Julle gaan nou sien ek het 2 verskillende uitdrukkings hier neer. Wel, ek het 2 uitdrukkings neergeskryf. We will establish whether these 2 expressions have any relationship. Correlation, so enige verband met ander woorde tussen hierdie 2 uitdrukkings. Want op die oog af, they look a little bit different, don't they? Daar's 'n plus en 'n B minus A in die een hakkie en dan die ander hakkie het 'n minus en dan binne die hakkie 'n minus en dan 'n plus teen mekaar. Indien ons hierdie 2 uitdrukkings sou vereenvoudig, if we had to simplify these 2 expressions, we would start off by distributing. Met ander woorde, raak ons slaaf van die hakkies, maar hoe doen ons dit? Jy het 'n positiewe 1 of 'n positiewe teken wat jy maal met die B en maal met die minus A. Dit onthou ons van graad 8. So when you simplify using the distributive property, as jy vereenvoudig deur die distributiewe eienskap te gebruik, dan gaan jy kry plus B minus A vir die eerste uitdrukking. Dis wat ek dink. Wat dink julle? Wat gaan ons kry vir die tweede uitdrukking? Dis interessant, hulle dan so verskillend gelyk. Wat is die verwantskap? Groter as, kleiner as is gelyk aan? Wat is die verwantskap tussen dit en dit? Hulle is dieselfde, met ander woorde, hulle is gelyk aan mekaar. We can see that, right? But if they are equal, then it must be true that the original brackets were equal. Dit beteken die oorspronklike 2 uitdrukkings moes dieselfde gewees het. Nou, why en hoe is dit moontlik? Wel, dit is, ons het dit nou net bewys. Maar nou wil ek gou kyk na daai tweede uitdrukking hier aan die regterkant. I just want to have a quick glance at this one.
I allowed, mag ek gaan en die A voor die B gaan skryf? Hulle seker. Hulle tekens bly ons by mekaar, ons skuif hulle rond. Dis die assosiatiewe eienskap. Jy kan hulle maar, of die kommutatiewe eienskap. Kommutatief, jy mag hulle maar omdraai. Dis assosiatief. Jy shuffle hulle net so 'n bietjie rond, maar die A behou sy positiewe teken en die B behou sy negatiewe teken. Ons sê net skryf die een vir die ander om nou 'n om waardes as 'n voorbeeld te gebruik. Suppose that we have had negative 11 plus 4 versus plus 4 negative 11. Albei gaan ons vir jou dieselfde antwoord gee. Dis minus 7. So ek weet nie om watter een eers staan nie, maar konvensioneel skryf ons nie die plus voor die eerste term in die hakie nie. It is good practice in mathematics not to write down the plus in front of the first term if it is positive. So, moet nou nie die plus voor die A skryf nie, dit is daar, but it's invisible. So dit sê vir my dat plus B minus A is gelyk aan minus A minus B. En dit bring vir my by die teken verander reël. Sign change rule. And the sign change rule essentially means, in words, that if you were to swap these two, as hulle sou plekke ruil en sê B minus A raak nou A minus B, dan moet die teken voor die hakie gaan verander. Then it means that you change the sign in front of the bracket. That is the sign change rule. Nou, ek gaan nooit van jou verwag, want nou is almal se koppe die mekaar. I am not expecting you to regurgitate all of this in your test. Ek gaan nie van jou verwag om dit net weer soos 'n papegaai vir my neer te skryf nie. Dit is glad nie die doel van die oefening nie. Maar ek wou uitkom wiskundig vir julle bewys, nie, dis nie regtig 'n formele bewys nie, maar ek wil vir julle wys dat dit is waar, dat die oomblik as jy hierdie twee omruil, dan moet daai teken verander. Van 'n plus na 'n minus of 'n minus na 'n plus. Nou ons gaan 'n paar voorbeelde, een of twee voorbeelde hiervan doen. Nou moet julle wakker bly. Ek gaan hierdie nou highlight, dit is die teken verander reël. Verandering van teken, reël, whatever jy dit noem, dis sign change rule. En ek gaan begin met die eerste voorbeeld. Nou, ek het die teenvoorbeeld, ek wil eintlik dit net gou delete. Moenie paniek as jy dit klaar neergeskryf het nie. Ek kan nie nou op jou arms lê nie. Die vraag gaan wees factoriseer. The question will be to factorize. Nou het ek twee goed daar neergeskryf. Hulle lyk baie dieselfde. Hoekom sal ek nou dit aan julle doen? Dis nou baie lelik, né? Ons kyk na die een aan die linkerkant. Is daar twee hakies wat dieselfde lyk? Is x minus y en y minus x, is dit dieselfde ding? Nee. Dit is nie dieselfde ding nie. Kom ons gebruik enige twee voorbeelde om dit te bewys. So suppose that x is 11 and y is 5. Wat sien julle? Gestel ons het numeriese waardes hier aangeheg. Gestel dit was 11 minus 5, dan is die antwoord positief 6. Maar 5 minus 11 is negatief 6. So wat so eienskap is dit? Die kommutatiewe eienskap, reël vir ietsie, verwisseling dink ek, geld nie vir as jy dit minus nie. These two are not the same. En die oomblik as jy dit minus, jy sal sien die tekenverandering reël is net as daar 'n minus in die hakkie is. Die oomblik as jy wil omdraai, dan moet die teken voor die hakkie verander. So nou gaan ons die tekenverander reël hier gebruik. En ons gaan sê ons wil faktoriseer, maar ons hakkies lyk glad nie dieselfde nie. We are going to make them exactly the same. How do we do it?
Jy hou vir my die eerste hakkie net soos hy is. Please don't change the first one. Maar nou gaan ons hierdie twee gaan omruil. We are going to swap them. But when we swap them, what happens in front of the bracket? It becomes a positive. Nou is my twee hakkies presies dieselfde. Presies dieselfde. Nou faktoriseer ek. Back to what we did right at the beginning of the lesson. Jou gemeene faktor is die blou hakkie. Wat bly oor van jou eerste term? Nadat jy dit uitgehaal het. What remains from the first term? X. What remains from the second term? Y. So nou wil ek net gou kleur hier gebruik, want ek is bang iemand verloor my. Dit is wat oorbly van jou eerste term. Pers. En dit is wat oorbly van jou tweede term. Dis nie die most distinct kleurverskil nie. Not loving this. Kom ons doen blou. Kyk of dit bietjie beter werk as hy. Dis wat oorbly van die tweede term. Nou, hoekom het ek nog 'n voorbeeld aan die regterkant neergeskryf? Because on the right-hand side, it would seem that we have to follow the same principle. Maar is 'n plus. Verduidelik vir my. Nee, nie verduidelik nie. In this case, they are identical. Jy kan sê dat x plus 3 is gelyk aan 3 plus x. You can swap them around for plus and multiply, but not for minus and divide. So die oomblik as jy plus, dan is die hakkies dieselfde. Dan gaan jy nie die teken verander reël toepas nie. The sign change rule only applies if you want to let them swap places and if you have a minus in the bracket. It does not apply to plus. So nou in die geval is dit 'n gewone, jy gaan net gaan faktoriseer. Die twee hakies is in fact presies dieselfde. Jou gemeene faktor is x plus 3. Dit wat oorbly van jou eerste term kom hier. En dit wat oorbly van jou tweede term kom daar. Dis dit. Voorbeeld 6, julle gaan hom vir my gou self probeer asseblief. Ja. Ja. Dis pauze oor 10 minute. Jy gaan nou eers hierdie som probeer. Ek hou dit oop vir julle, so julle kan kyk of julle regkom. Dis die laaste som voordat ek vir julle die huiswerk laat afskryf. Ons baie huiswerk. Hierdie het 'n uitvangplekkie, so ek gaan kyk of julle dit reg kry. Ek gaan julle wys wat gewoonlik gebeur en hoe om dan van daar af dit reg te kry. Ek sien twee hakies, hulle is baie soortgelyk, they are very identical, almost, similar, maar hulle is nie presies dieselfde nie. Hoe kan ons hulle dieselfde maak? Sign change rule, met ander woorde, teken verander reël, verandering van teken reël, whatever. Ek hou my eerste hakie soos hy is, ek verkies om die tweede hakie te verander. Meaning, please let them swap, laat hulle omdraai, omruil, en dan moet die teken voor die hakkie gaan verander. Dit is die sign change rule. Jou grootste, wel, ek gaan nou net 'n gemeene faktor uithaal. I'm not going to choose the highest common factor because I want to show you what typically happens when grade 9s write the test or the exam. Gewoonlik sien julle net die hakkies wat dieselfde is en dis okay. Jy kan so begin. Jou grootste gemeene faktor is 'n volledige hakkie. Your highest common factor is this entire bracket.
Wat bly oor van jou eerste term? 3a. Wat bly oor van jou tweede term? Minus 6. Is ek klaar? Hoekom nie? Die tweede hakie het ook 'n gemeene faktor. The second bracket also has a highest common factor. We can factorize further. Beskou nou gou vir my vir 3 en 6. What is the highest common factor? 3. En wat leer ek vir julle? Jy haal die 3 uit. A minus 2. Nou gaan julle sê, maar juffrou, dis 'n faktorisering toebroodjie. Die 3 is in die middel van 2 hakkies. I don't care if you leave it like that, but it is good practice in mathematics to move the 3 to the front. Skuif dan net vir my die 3 vorentoe. Ek sal dit nie verkeerd merk as jy dit daar los nie, maar gewoonlik soek ons hom nie in die middel nie, ons soek hom aan die voorkant. Dit is jy volledig faktoriseer. Ek kon dit van die begin af ook gedoen het. Ons het 'n ander voorbeeld gedoen vandag wat so gelyk het. Die volgende ding wat julle gaan afskryf is huiswerk.